Kom ons spin die wiel. Nou vir die luisteraars, kykers en Carly natuurlik wat nie weet hoe, waar of waar ons werk nie. Carly, jy gaan vir ons 3 statements gee. 2 waar en 1 vals van jouself. En ek moet natuurlik raai, wat is die een wat vals is? Right. So jy gaan vir ons 3 statements van jouself gee. 2 is waar en 1 is vals. Okay. 1, Jolanda het my al opgeroep om 'n liedjie saam met hom te sing. 2, ek was deel van 'n baie groot kompetisie met die naam Die Kontrak. En 3, ek is eintlik Duits. Duits. Ja. Sjoe, okay. So die eerste een is, Elandre het jou opgeroep om 'n liedjie saam met hom te sing. Yes. Tweede een is, jy was deel van 'n groot kompetisie, Die Kontrak, en 'n derde een, jy is eintlik Duits. Okay. Ja. Let's rule out the first one. Jy was deel van Die Kontrak gewees. Daai is so, daai is waar. Okay. Tweede ene, Elandre het jou opgeroep om 'n liedjie saam met hom te sing. Huh. Ek kan nie onthou nie, maar ek is so bang ek sê dit is vals en dan is dit waar. Ons sal sien. Okay, hier gaan ons. Die finale antwoord wat ek het vir die een wat vals is jy is Duits. Jy is korrek. Ah, sy, well done. Nee, ek dink as jy Duits was, sou jy heel moontlik vir ons 'n liedjie gemaak het in Duits. Verseker. Jy is korrek, ja. Ah, sy. Ek kan nie 'n woord Duits praat nie.